Alright, onthou nou, ons is hier besig om ons nou voor te berei om te leef, te dink, te voel asof die oplossing, die droom alreeds daar is. Maar ons moet onthou, dit waarmee ons nou besig is, staan nog op die stadium lynreg teen die feite en realiteite, teen omstandighede. Kom ons sê jy siek, om jou nou gesond te sien, spring, hoe jy loop en stap, en jy sit dalk met 'n kroniese erge pyn. Dit is nou juis die uitdaging. Daai pyn is konstant daar en dit is al so diep in ons onderbewussyn vasgemaak dat ons word al wakker en voel waar is die pyn en sulke goed. Of wat dit ook al is, of die droom. As ons daaraan dink, jissie, jy wil dit of dit bereik of 'n nuwe werk, dan dink ons, ag, maar dis onmoontlik. Hoe kan dit gebeur? En ons staan teen die feite en die realiteite. Maar dis juis die ding. Hoe meer ons in hierdie droom gaan leef, ons brein ken nie die verskil tussen realiteit en verbeelding nie. Hy reageer net op die program wat ons vasmaak.